Boeta en Sissa, goeiemôre en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En baie dankie dat ek die voorreg het om 'n oomblik van julle tyd te neem om vir julle 'n gebed te kan bid vir die dag. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en dat julle reg is om hierdie dag met albei hande aan te pak. Kom ons sluit die oë. Here, in Jesus naam sê ek vir U baie baie dankie vir 'n nag van rus wat ons kon hê. Vader, baie baie dankie dat ons rus kon inkry. Dankie, liewe Vader, dat U U hand van bewaking oor ons gehou het en dat ons vanoggend met nuwe moed en met 'n hart vol dankbaarheid kon opstaan om hierdie dag te betree met die wete U het reeds voor ons uitgegaan. Dankie, Here. Vader, ek bid in U kosbare naam dat U asseblief vandag vir elke een sal vul met krag in situasies, met wysheid in besluite. Ek bid, liewe Here, vir goeie moed en vir positiwiteit. Ek bid, liewe Here, dat ons U sal verteenwoordig, dat U ons U hande en voete sal wees. En ek bid dat in alles wat ons doen, dat ons U naam sal kan verheerlik. Asseblief, liewe Vader. Ek bid dat elke boeta en sissa sukses sal behaal in wat hulle gaan doen. Ek bid, liewe Here, dat U ook asseblief vir elke een sal vul, Vader, met die wil om 'n verskil te wil maak. Ek bid, liewe Here, dat voorspoed elke een sal volg deur hierdie dag. Mag die hand van goedheid en guns sigbaar wees in elke een se dag. Asseblief, Here. Vader, sal U asseblief ook elkeen beskerm waar hulle ook al is. Ek bid dat U elkeen sal veilig bring waar hulle moet wees. En dan vra ek ook, liewe Here, dat U asseblief waar my boetie en sissa dalk op die pad is, dat U U hand van bewaking oor hulle sal hou. En Vader, dan wil ek graag kom bid vir moeilike omstandighede by die werk. Liewe Here, ek bid dat elke een sal weet, Vader, U is met hulle. Ek bid dat U teenwoordigheid die atmosfeer sal vul. Ek bid, liewe Here, dat 'n eenheid saam met mekaar sal ontstaan. Ek bid vir regverdigheid. Ek bid in Jesus naam dat U die middelpunt sal wees van elke een se bestaan. In Jesus Christus naam is dit my gebed vir oggend. Amen en amen.